Ons is hier by TLUSA se hoofkantoor waar 'n uh, mediaverklaring vandag uitgereik word saam met vier uh, organisasies naamlik TLUSA, SAI, NIASA en die LWO. Nou hier by my sit uh, Franswa Rousseau van SAI. Uh, Franswa, baie welkom en ons sien uit na uh, dit wat jy gaan aanbied vandag. Goeiemôre, baie dankie Hans. Ja. Ons sien self uit na die media konferensie wat 11uur uitsaai. Nou Fransouk, kom ons begin by die probleem. Waaroor die hele uh, media verklaring gaan gaan eintlik oor 'n landboumeesterplan. Nou hierdie is nou die agro uh, die agricultural agro processing uh, masterplan. Nou nou watse plan is dit? Wat het die plan ten doele gehad? Die ene wat die regering nou saamgestel het sonder julle wat ons nou nou oor gaan gesels. So dit is die eh uh, departement van landbou en verskeie rolspelers en en basies maar die land se landboumeesterplan vir die pad vorentoe. Alle beleid en en aksie word volgens hierdie plan bepaal. So eh uh, Franswa sê vir ons, wat is julle beswaard dan nou ten opsigte van hierdie plan? Ja, die beswaar dink ek is is drieledig. Ehm um, die eerste ding wat ons sê wat oorkoepelend is is hierdie was 'n landbouplan sonder boere uh um, boere se stemme was nie in ag geneem nie, nie. en teendeel werkgewers wat inherent maar maar ook boere is se stemme is nie erken nie maar tog vakponde. Um dit was daar was gesê dit was 'n inklusiewe proses maar hier's 'n klomp rolspelers uitgelaat. Het julle 'n geleentheid gehad om insette te lewer? Nee, nee, ons was nooit genooi na die na die proses toe nie en dis is dit inherent gebrekkig om te sê jy weet dat dit dat dit wetenskaplik en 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 inklusief was. So dit dit was die eerste beswaar. Die tweede beswaar was dan natuurlik dat um elke liewe punt wat in hierdie plan genoem was en daar is goeie punte in hierdie plan. Ehm um, was onderhewig aan aan inklusiwiteit en transformasie. En ons het gesê dit kan nie werk nie, want enige plan wat vir landbou geskryf word moet gegrond wees op drie pilare. Dis doeltreffendheid, winsgewendheid en volhoubaarheid. En as jy doeltreffendheid prys gee of dit onderhewig stel aan aan transformasie, dan sit jy met goed soos SAL, Transnet, die poskantoor en enige ander staatsinstansie. So ons het gesê jy kan nie dit prys gee nie en daai is die drie pilare waarop ons moet werk. Want as ons dit nie doen nie, dan dan gaan ons sit met niks en ons kan nie niks deel met iemand anders nie. Met ander woorde, die afgelope 27 jaar het die boere in Suid-Afrika absoluut bygedra tot die tot landbou tot voedselsekerheid en dis meer en ons het nou al gesien in die afgelope jare wat hier transformasie wat is die uitwerking die die weet waar na toe dit waar na toe dit uitspeel so is, sien julle daai selwe gevaar dan nou in in die landbou industrie dat julle dit nou eerder wil wil, wil, wil ek wil hom proses stop een keer ja weer eens ons ons kon dit totaal sien met met staatsinstansies die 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 onderbou van dit was transformasie en daar's niks meer daarvan oor nie en ons kan nie um, dat landbou daai selfde pad loop nie. nie net vir die industrie en vir die mense wat daar werk nie maar ook self vir die land. Ehm um, ons gaan werklik sit met 'n met 'n voedselkrisis. Ehm um, as ons aanhou boere vervreem en hulle en hulle uit die mark uitstoot as gevolg van hierdie tipe beleidsbeginsels. So julle praat hierso van 'n meesterplan, 'n ware meesterplan. Wat is julle plan anderster as die huidige plan wat nou deur verskeie ander rolspelers eh uh, weet onderteken is? Ek vind vandag as 'n beroep vir nie net landbouers nie, maar ook wetenskaplikes, ekonome en en dis meer om graag hulle kommentaar by te voeg om vir ons via enige een van hierdie vier organisasies en by ander organisasies waar jy betrokke is te sê, dit is wat ek graag in 'n landboumeesterplanse so wil sien. Dan gaan ons al daai inligting vat en ons gaan dit saam sit in 'n werklike inklusiewe meesterplan uh, wat dan gegrond is op winsgewendheid, volhoubaarheid en doeltreffendheid want dit is die enigste resep vir sukses. Fransua, nou as dit nou oké, okay, my volgende vraag is hierdie hierdie konferensie wat julle aangebied het, gaan vir ons uh, julle nou julle nou as julle skop nou af, so julle skop eie proses af om 'n ware meesterplan te maak. Sou julle klaar is met die plan, hoe gaan julle die plan dan oordra aan die regering? So ons sal natuurlik uh, al, al die kommentaars bymekaar kry by die verskeie organisasies raamwerk aan mekaar sit en dan en dan dit vleis gee. Maar dan sal ons dit ook verwerk in 'n dokument wat ons dan gaan oordra nie net aan al die lede nie vir verspreiding, maar ook aan die regering om om met ons in gesprek te tree oor hierdie oor hierdie a, ek wil dit nie noem alternatiewe planne, maar dalk 'n verbeterde weergawe van die huidige plan. Net 'n vraagie wat ek wou vra is jy sê julle was nou nie daar betrokke nie hoe het hulle die uh, rolspelers geïdentifiseer wat die opstel van die vorige uh, meesterplan weet hanteer het Ja, nee, ek kan jy werklik nie sê nie want hy was hy was jy weet 'n um, rolspeler soos hy was was op is, was genader en um, ja en hulle het fantastiese kritiese vrae gevra waarop daar nie antwoord gegee is nie en insto later uit die proses uitgesluit. Um jy weet van ons kant af en veral werkgewersorganisasies soos NIASA um was nooit eers genader nie, was nooit eers uitgenooi om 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 deel te neem aan die begin van die proses nie. So ek ek kan jy ongelukkig nie antwoord op daai nie ek hoor jou net 'n laaste ding is sou so, so 'n meesterplan my weet ek wil terugkom na voetselsekerheid toe en voetselsekerheid hoe, hoe kan so 'n meesterplan die moontlikheid van voetselsekerheid ehm uh, in die wielery met ander woorde dat hulle meesterplan eintlik eh uh, uh, weet gaan val en dan is die hele totale voetselsekerheid in die uh, weet in die wiele hoe, hoe, hoe gaan hoe gaan julle dit probeer keer hoe gaan julle dit probeer te teenwerk Kyk ek dink daar staan se klomp goed wat wat teen boere werk. Ehm um, en die grootste daarvan, ek bedoel as ons net kyk na insetkoste se pryse, ehm um, maar die grootste die grootste ding wat ek sou sê is beleidsonsekerheid. Want beleidsonsekerheid maak dat jy nie belê in jou plaas of in jou of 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 in jou ehm uh, besigheid of in jou bedryf op jou plaas nie. Want jy weet nie of jy nog jaar of 2 van nou af daar gaan boer of daar gaan wees nie. En uh, beleidsonsekerheid sal maak dat dat uh, boere nie verder belê in die landbou sektor nie. En dan gaan ook daan die nuwe rolspelers toetree nie. En uh, ons moet ook vir nuwe landbouers die geleentheid gee om vir hulle te sê hoor jy op op 'n vaste fondament um wil ons vorentoe gaan en en dit is ons plan vir landbou vir die volgende 10, 15, 20 jaar. So jy kan seker wees daar's 'n plek vir jou binne in hierdie plan. Uh, franswaas danou boere of ehm uh, professors of ekonome is of wetenskaplikes wat graag wil bydraas lewer tot hierdie uh, landboumeesterplan wat julle nou opstel of besig is om op te stel waar kan hulle julle kontak sou hulle hulle kan ons kontak by die by die kortskakel wat ek nou vir jou sal gee of hulle kan maar net vir ons e-pos stuur na info@saai.org. Ons sal graag enige kommentaar of insigte waardeer want ehm um, alhoewel ons al begin skaaf het aan 'n raamwerk, is dit totaal afhanklik van die bydraes wat ons ontvang om dit dan te verwerk in iets wat wat werklik 'n uh, resep vir sukses sal wees. So jy lê vermoed dat dit dalk 'n bietjie 'n paar maande kan vat om die proses af te handel? Ja, beslis. Ons ons het reeds 'n uh, uh, lank gesels met hierdie verskeie organisasies met individuele rolspelers, maar dit is belangrik dat ons eers al die kommentaar deurwerk en die insette deurwerk. Ehm um, eh uh, van van wat almal vir ons stuur, dan kan ons werklik sê, jy weet, dit is 'n meesterplan wat almal se stem 'n bydra gehad het by. François, baie dankie. Dit was nou François Rousseau, die hoofuitvoerende beampte van SAID, wat soos julle nou nog hoor het, jy kan enige insette lewer daarna SAID toe, TIESA, NIASA of die LWO. Baie dankie.